vriende op ons kerkkalender is Kersfees 'n groot ding maar die hemelvaart het op 'n manier die klimaks van ons storie is kort baie meer ligheid ons lees in handelinge met eerste boek die filis het ek geskryf oor alles wat Jesus gedoen en geleer het van die begin af tot op die dag van sy hemelvaart voordat hy in die hemel opgeneem is het hy die Heilige Gees beveel gegee aan die manne wat hy as apostels uitget kies het. Na sy dood het hy aan hulle met baie onbetwisbare bewyse ook getoon dat hy lewe. In die loop van sy veert, van 40 dae het hy by verskeie geleenthede aan hulle verskyn en met hulle oor die dinge van die koninkryk van God gepraat. Terwyl hy hier saam met hulle aan die tafel was, Dit hele beveel Moenie van Jerusalem weggaan nie, maar bly wag op die gawe wat die Vader julle beloof het, soos julle van my gehoor het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle keer weer by mekaar was, het hulle vir Jesus gevra: "Here, is dit nou die tyd dat die koninkryk vir Israel weer opgerig gaan word?" Nee, hulle geantwoord, dit is nie vir julle om die tyd en die omstandighede te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in Judea en Samaria tot die uithoeke van die wêreld. Nadat dit het gesê het, sy in die hemel opgeneem terwyl hulle dit sien en 'n wolk het hom weggeneem sodat hulle hom nie langer kon sien nie en terwyle hy weggegaan het, hulle nog stipt na die hemel gekyk en daar was skielik twee mans in wit klere by hulle en sê: "Gaan hulle lees, waar bestaan julle en kyk so in die hemel. Hierdie Jesus wat van jul af na die hemel toe opgeneem is, gaan net so terugkom soos wat hy hemel toe gegaan het, soos wat julle hom in die hemel sien opgaan het. Die hemelfaart." Een van die grootste uitdagings wat ek in my lewe het, is om my vier kinders in my voertuig Iwergentelatrei. Wie sit waar? Pa, ek wil in die middel sit nie, ek's by die venster nie, ek het laasweek, ek het laasweek by dag, ek was laasweek in die vel na groot ding om plek te maak, die regte plek vir elkeen van hierdie kinders. En iwerse in my gedagte oor die hemelvaart, kan ek net help om te dink aan Jesus wat kom plek maak het vir my en jou. Die eerste ding is alles vir diës dunnes vir sy heerlikheid, vir sy glorie, vir die grootheid van God. En dan iewers kom hy na ons klein nietige mense en hy sê maar deel van die storie as ek maak vir jou plek. Iemand het eendag gesê in ses dae die hemel, die aarde en alles gemaak. Hoeveel te meer het hy nie 2000 plus jaar nadat hy weg is van die aarde? 365 dae per jaar vir meer as 2000 jaar maak hy 'n plek gereed. En iewers in die hemelvaart is die bevestiging dat die heersende koning uitgesê hy, hy gaan 'n plek maak. Hy het 'n plek hom maak. Hy het sy lewe kom gee om plek te maak en hy sit en regeer. Ek het 'n storie gelees in die Woord oor skatte in die hemel. As jy land sien, dan sien jy beneni lande skat en jy verkoop alles jy gee alles op en jy gaan koop daardie skat en natuurlik as is Jesus die skat so jy gee alles op en jy verkoop alles dit is presies so maar waar kry jy die krag die genade om die, hoe kan jy dit doen en dis die storie van God dat die Here gesê het binne in ons is hy sy gees sy gestilte die skat en hy het die Julle Hemel gelikwideer, hy het sy seun gegee as prys om hierdie plek te koop met ons as sy skatte wat eskatte maak deur hom. Wen. Ehm, wie? Wie is dit dat die grootte God wat alles doen vir sy naam en sy heerlikheid iewers my en jou raak sien en en hierdie prys kom betaal? Die storie die hemel word. Daar staan mans met wit klere, engele en ja, hulle kyk na die apostels en kan jy dink die onsag wat jy mee gevul word om te sien wat hulle gesien het. Die storie van die koning van die konings wat sy troon bestyg. En op 'n manier stuur Jesus hulle terug in die wêreld soos weerligstrale en sê gaan vertel hierdie verhaal gaan vertel hierdie goed goeie nuus gaan wees my getuies gaan wees die getuies van wat jy sien weet en oor my van die hemel voort wys ons die koning van die konings se troonbestuiging die eerste gedagte wat is die rede vir die hemelvaart wat's die rede vir die hemelvaart in my eerste boek Theophilus Het is geskrywe oor alles wat Jesus gedoen en geleer het van die begin af tot op die dag van sy hemelvaart. So, what Lord say, sometimes we get caught up in trying to glorify God by praising him for what he can do and we lose sight of the practical point of what he actually does do and the do Toe so, hier vra hulle in die teks, wanneer kom, wanneer kom gaan nou met die koninkryk nou regmaak met met Israel en voor hulle bestyg hulle koning die troon. Dink vir 'n oomblik daar's waarskynlik 'n troon, 'n fisiese troon in Engeland. En dit as ek op die troon gaan sit, gaan dit absoluut niks beteken nie. Dalk gaan ek gearresteer word, maar toe die koning hulle die troon van Engeland die word sy die regerende heerser wanneer die koning van Nederland die toon, troon toon, troon betree word hy die regerende heerser hy bestyg die troon die troonbestyging bestyging beteken die verhouding tussen die koning en mense ver, verander totaal hy regeer nou as die koning van Frankryk die koning van Sp of van Spanje inval en hulle wen dan beteken dit dat die koning van Frankryk regeer nou. Ongeag of iemand in Spanje voel maar hoe nie van hom nie, hy regeer en hulle kan mekaar in die stoel dalk met vuisse slaande Fransman en en 'n Spanjaard, maar die punt lê die regerende koning is die koning van Frankryk. Of as 'n politieke party wen, die Oranje party wen, die Geel party, dan is die Oranje party die regerende party ongeag wat die ander Jesus Christus het die troon bestyg. Hy's die heersende, regerende koning. Natuurlik word ons dan die wat sy koninkryk bring. Dit's nie astrale projeksie nie, dis nie ruimte Yuri Gagarin het gesê ek het gaan kyk, ek het nie God gesien nie en 'n ander professor David Blok het gesê wel ek het gekyk na die hemel en ek glo soos wat die woord sê the heaven the clay is the glory of god want ons koning sit en regeer op 'n troon dink eerder praat van 'n skrywer wat 'n een van die een van die mees toe aandigwende bekende bekennste skrywers in die fees al het het spure verhaal geskryf en iewers het die vrou skryf oor 'n karakter, 'n speuder en sy het verlief geraak op die eensame privaat speuder en sy het haarself binne-in die storie gaan skryf. En elle they some of they all live happily ever after. So val buite af. Kyk God na ons. En hy verlaat hemel. En hy kom in die aarde. Hy skryf hom in ons storie. Hy skryf hom in jou storie. Van 'n ander realiteit, van buite af. En hy moek in die storie sê ek maak plek vir jou en, en hy word die eerste een wat hemel toe gaan. Is dit nie wonderlik dat dat Jesusiewel ek ek is nou in 'n ander verhouding. Ek het my in jou storie geskryf en ek is terug na waar ek vandaan kom en jy het toegang tot buitetyd, uitreikte. Die Bybel leer ons 'n nuwe verhouding deur hierdie hemelfaart vir een en vir almal. Wel, wat is die tweede gedagte? Die aard van die hemelfaart, die aard van die hemelfaart. Toe hulle 'n keer weer by mekaar was, het Jesus hulle gevra het hulle vir Jesus gevra: "Here, is dit nou die tyd dat die koninkryk van Israel weer opgerig gaan word?" Hulle kon nie sien nie. Bill Johnson sê: "Rule of the heart of a servant and serve of the heart of a king." Hulle was blind dat Jesus regeer het met die hart van 'n die dienskneg en met die koningshart ander gedien het. Want Jesus het inderdaad 'n nuwe koninkryk kom aankondig. Frans kom vertel en dit aan ons kom gee. Hy sê die koninkryk is hier. En hy sê vir hulle wel die regeer deur die Heilige Gees selfs dat hulle sê Maria Jesus sê vir Maria moet my nie vashou nie. Hoekom? Wat het dit met hemelvaart te doen? Hoekom moet sy my nie vashou nie? Wel, hier is dit. Jesus op 'n manier sê laat my opvaar. As jy my laat opvaar, as jy toenaan het ek gaan gaan jy my vir altyd by jou hê. Op op jy gaan ek gaan hy vir altyd by jou kan wees. Jy sien Jesus was een persoon in tyd en fisies plek. Hy het geloop in Jerusalem, hy was in Galilea en as jy hom wou sien, moes jy van Boksburg af op vliegterpm of кемten, vlieg tot in Israel land en dan moes jy daar eendag van 'n trein of nee, dan was nie 'n trein in Boksburg nie. Nou, maar jy moes gaan soek het om Jesus in persoon te sien en Jesus sê vir Maria los my want die oomblik as ek in my troonkamer is, stuur ek die, kom ek een god in 'n ander vorm die heilige gees en jy het nou dadelik toegang tot my troonkamer die aard as jy toegang tot my almal op aarde het toegang tot my op dieselfde manier wat hulle gehad het toe ek een as een Jesus hier geloop het ek is oral ek is en dis die nuus ons gaan Ons sê getuies en op enige plek sê ons wil jy nou dadelik in die toenkamer. Ek ken nou waar jy sit. Die toenkamer betree. Dink, hoe moeilik is dit as jy sou enige ander koning besoek? Hoeveel protokolle en rooi tipe sou daar wees om by hulle uit te kom? Maar Jesus sê kom nou. Ek ek was 'n mens ek is in die hemel is die eerste mens in die hemel ek regeer van uit die, die hemel ek sit op die troon ek kom terug ek se priester en profete en 'n koning kom praat met my ek ek weet ek weet presies ek verstaan kom nou ek is nou hier dit raai my verstand te bowe Jesus bringe 'n stuk vryheid om Vryheid is nie om te doen wat jy wil nie, maar vryheid is om te doen wat die koning sê, om om te doen wat God sê jy moet doen, kan doen. As die koning van Frankryk vir een van sy onderdanes sê, jy kan nou See toe gaan, dan kan enigiemand sê wat hulle wil, hy kan See toe gaan. Die koning het gesê gaan See toe. Vryheid om Jesus te dien, om om volledig onder sy troon hierdie perfekte vryheid onder dien koning te leef, sê te verstaan. Hy sê wel Johannes die doper was die grootste en groter die wat die kleinste is gaan groter wees as Johannes die doper as gevolg van hierdie boodskap oor wie Jesus binne ons is oor hoe God sy gunst kyk, dit my in jou bring en hoe ek en jy in verhouding met hom kan leef elke dag in verhouding met die koning van die konings Dis wonderlik. Die derde gedagte, die verwagting van die Heilige Gees. Want julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor my kom en julle sal my getuies wees in Jerusaleme, in Judéa, Samaria, tot in die uithoeke van die wêreld. Hierdie evangelie gaan oor Jesus. En soos ons geleer het, Jesus het op sy troon bestyg het kom die Heilige Gees en ons het ons het die storie van Jesus binne in ons. Wat is die storie van hierdie Jesus wat plek maak in sin? Die storie van Jesus is dit die hele woord verduidelik ons dat Jesus kom en alles na Jesus is die krag van die Heilige Gees om te praat oor Jesus. Voor Jesus Het dit alles gegaan oor Jesus en na Jesus gaan dit alles oor Jesus. sien as ons dan die woord sonder die gees wat gekom het kyk ons kyk na die vroeë verhale van Dawid sonder die heersende koning op die troon dan dink ons die storie gaan oor my en jou. As jy dink aan Dawid Dawid word uitgedaag en hy verslaan die reus Goliat. So Dawid beskluppie skry en hy moet Goliat gaan verslaan. Wanneer jy die storie sonder die hemelvaart hoor, sonder die Jesus hoor, wat dan gebeur is iemand sê vir hom, Dawid was sterk en toe gaan hy en hy kry alles bymekaar en hy pak die ding en hy laat val vir Goliat. Jy moet ook Dawid word. Dis sonder die hemelvaart. En dan kom jy Swaar las, o genade, ek kan eers opstaan volgens nie. Hoe moet ek Dawid word? In die storie van die hemelvaart sê die koning wat sê wel, die storie van Dawid het na my gewys. Ek is die Dawid wat gekom het in die storie en Goliat het jou verdruk wat ook al dit was en ek Jesus het gekom die perfekte Dawid en vir Goliat kom verhaal. As jy die storie van Abraham luister sonder Jesus, Abraham het vir die Here gehoor, hy was gehoorsaam en toe gaan vat hy sy seun Isak uit gehoorsaamheid en hy gaan sy seun offer. Jy moet ook gehoorsaam wees. Uh, jy moet opstaan en jy moet dit pak. En dan sê Jesus, ja, dis die storie sonder die hemelvaart. Met my die hemelvaart met die Heilige Gees wat jou krag gee om hy getuie te wees, word die storie van Abraham wys hier na my. Dit wys heen na ek Jesus wat gehoorsaam was en die Pa Abraham het sy seun Jesus kom offer as losprys vir almal want die storie van Abraham is nie jy wat moet gaan en wees. Die storie van Abraham wys vir jou die hele verhaal. Dis 'n verhaal in die eerste plek vir my heerlikheid. Lotse vir alwaar ek besig is om plek te maak vir jou. Noah en gehoorsaamheid gaan bou by 'n ark. Hout op water en dalk vaar Noah. Dalk kom die wêreld is vol water, alles oorstroom, alles sterf en Noah in hierdie ark in die hout ark op die water. En hy kom by 'n nuwe plek en Noah, hulle word gered en hulle klim af, hulle begin 'n lewe nuut sonder die hemelvaart, sonder die storie van die Heilige Gees, sonder die belofte van die Heilige Gees wat die storie van Jesus in ons harte openbaar om getuies te wees. Sê iemand, sê iemand sê, ja, iemand maakie saak, wat is die kritiek nie? Maak soos Noag en gaan bou 'n ark en al lag mense in omdat jy in die Midde-Ooste waar daar nie eens doudruppels is nie, 'n ark bou, want jy net aanhou druk deur. En Jesus sê jy, dit is die storie sonder my. Dit is die storie sonder die hemelvaart. Is 'n storie sonder die belofte van die Gees wat sê, wag. Die hout is die kruis. En die ark, dit die kruis is die ark en die Jesus kruis, die Jesus se kruis. Daardie hout, die storie van Noag wys hier na die ultimate kruis, die ultimate, die uiteindelike hout. En die storie van Jesus is waar hy se die my hout kruis bring 'n redding vir jou. Die water, die vyse, dan die doop en die storie van die heersende koning met die uitstorting van die gees wys dat alles in die woord gaan oor Jesus, ons regerende koning. En wanneer jy die woord begin absorbeer en lees, gebeur daar iets in my en jou om te sien dat die werklike een oor wie dit gaan is Jesus wat gekom het om el ja, om om die evangeliese Jesus het jou lewe kom leef soos wat jy dit sou moes doen as jy dit reg gedoen het. En nou sê koning Jesus kom lewe hierdie lewe deur my en dan word ek sy getuie want die Heilige Gees gee my die krag en ek begin sy stem hoor, ek begin sy woord lees, ek begin sy woord absorbeer en dan word ek die boodskap. My lewe begin die boodskap word omdat hy begin deur my lewe. Hoe hoe denk dit wat, wat hoe kan ek die hemel voor die binne wel Miskien as hy uitloop sien die blou lig op te kyk en te sien my koning regeer. Miskien 'n prent te kry dalk jou oë toe te maak 'n prent van die troonkamer van Jesus wat die deure valf uit oop maak die oomblik as jy met hom wil begin gesels om per se les om daar skoonmaak en sê kom sit hier. Al die tegnologieë is weg en die koning van die koning van sy troon kyk na jou en sê ek is Pio Pister, jy. Ek sê jy alus, ek sê gou en waarvoor wil jy paat? Ek verstaan ek sê. Ek sit op hierdie troon en ek het begrip en jy dadelik toegang tot my. Waelke jy gaan dink. Hoe het Jesus om 'n meisie storie kom skryf. En hoe skryf ek my in sy storie? Dag in die oggend, die eerste ding wat jy doen, haal die paase maak jou o, gaan troonkamer toe. Sit sommer by hom. Vrol van waar my sê besig. Vat sy woord. Eet sy woord. Gaan sit met sy woord. Miskien leer jy hy die nuwe taal van die koninkryk deur sy woord. 'n nuwe manier van lewe met Jesus binne in jou. En jy sal kan want jy sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jou kom om na getuie te wees in Jerusaleme, in Judea, Samaria tot die uithoeke van die aarde. Kom ons bid. Jesus, ek glo u dat u u ons u in ons stories kom skryf het en dat ons onsself in u storie mag sit, ons naam in u boek mag sit as ons sê Jesus hier is ons Skryf my nominy boeker kies eens. Dankie vir die storie van Hemelvart. Dankie vir die storie van U die regerende koning. Bewaar ons Here om U tevreedelik. Want U is die uiteindelike skat in die veld. Jesus ons koning. Mag die groot genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God jou Vader en die kragtige teenwoordigheid van die Heilige Gees met jou wees vir altyd en altyd en altyd. Amen.